is so uniek soos jou vingerafdruk. En Biomedical Emporium se oplossing is so uniek soos jy. Klinkklare wetenskap, beskikbaar uit die liefde vir jou vel. Regte mense, regte vel, regte wetenskap. Dr. Judy Pretorius, uitvoerende hoof van Biomedical Emporium en ook 'n biomediese wetenskaplike. Baie welkom weer. Baie dankie. Vertel vir my alles wat jy weet oor peptiede en wat dit vir jou vel kan doen. Nou, op sosiale media is daar twee groot woorde in velsorgindustrie en dit is eksosome en peptiede. Nou dink gou van 'n wetenskaplike oogpunt hier aan. As jy mikroskopies na jou vel kyk, het jy selle hierso wat bekend staan as keratinosiete en bietjie dieper in die vel fibroblaste. Nou wat as? Wat as jy van hierdie proteïene en vesicles kan uit hierdie selle uithaal wat optimaal, jy weet, 'n sel laat funksioneer, en die oomblik wat 'n sel moet verdeel van twee selle na 4 na 8, vat jy van hierdie fantastiese proteïene en vesicles en jy gee dit vir jou vel en dan is daar absolute harmonie wat plaasvind. Daar's nie iets soos veroudering of elastisiteitsprobleme nie. En dis hoekom dit so gewild is op sosiale media, want jy kan dit fisies vat en jy kan dit gaan ekstraheer en jy kan dit in 'n velsorgbottel sit as 'n serum of 'n bevochtiger en dis hoekom dit so gewild is. Jy gebruik soveel groot woorde wanneer ek met jou praat. Ek moet net kop hou. Maar Dr. Judy, so neem jy dit in as 'n pil? Is dit 'n inspuiting? Want die woord peptiede hoor 'n mens baie, nie net in velsorg nie, maar algemene gesondheidsorg en soos hulle sê longevity. Ja, so ons sal tipies nou van 'n wetenskaplike oogpunt af, ons gaan nou nie dit ekstraheer uit 'n mens uit nie. Maar jy kry iets wat hulle noem fito peptiede en fito-eksosome. Met ander woorde, jy kan dit uit 'n plant Plante uithaal. uitkry, okay. En dan kan jy hierdie peptiede vat wat eintlik 'n klomp aminosure is wat bymekaar gevoeg word in 'n kettingvorm. En jy kan hierdie aminosure dan in 'n bottel sit as 'n tipe van 'n serum en dan dieselfde met eksosome wat hierdie vesicles is wat beskik oor groeifaktore en RNA vir 'n sel om regtig optimaal te funksioneer. So met ander woorde, dis 'n vesicle wat vir 'n sel sê wat om te doen en hoe om dit te doen om optimaal te kan funksioneer. So nou kan jy net dink, dit gaan natuurlik fantasties werk vir teenveroudering. Dit gaan fantasties werk vir as jy bietjie inflammasie of sensitiwiteit op die vel het. So jy sit dit in 'n serum en jy sit dit in 'n bevochtiger en jy kan dit twee keer 'n dag gebruik, in die oggend en in die aand, en dan sal jy sien die vel begin te densifiseer. Daai rooiheid begin te kalmeer en dit is natuurlik 'n wenresep vir goeie teenveroudering. Nou van watter ouderdomme kan 'n mens dit begin gebruik? Wel, omdat dit so fantasties is, wil die jong mense dit gebruik, maar dit is nie eintlik vir jong mense beskore nie. Ek sal sê definitief waar dit regtig 'n goeie plek het en omdat dit so ryk is. Eers hier van na 35. En dan miskien ook nie noodwendig twee keer 'n dag nie. Jy hoef dit dalk maar net in die aande aan te sit en ten minste 'n goeie sonblok vir die oggend hê, maar 35 eers 'n bietjie 'n eksosoom serum en dan bo-op dit 'n peptied bevochtiger. O, dit gaan fantasties werk. Jy is so opgewonde daaroor. Net gou vinnig, jy het gesê nie vir jong mense beskore. Is dit omdat dit 'n mens se vel dalk lui maak, want hy moet alles dit mos van self eintlik doen? Dis te ryk. So baie keer sal 'n jong persoon wat bietjie olierigheid op hulle vel het. Ons praat van sebumproduksie. As die sebumproduksie alreeds bietjie aan die hoë kant is, omdat jy dit maar het as 'n jonger persoon, jy sukkel nie eintlik met droë vel nie en as jy dan nog hierdie tipe produk opsit, dan kan jy eintlik 'n bietjie uitbraak op die vel hê. Ons praat van milia, sulke klein wit koppies wat op die vel voorkom en dis hoekom ek sê hou dit maar eers vir later wanneer jy voel jou vel regtig droog is. Soos wanneer dit regtig nodig is. Nodig Baie is. dankie dat jy vanoggend kom gesels het, Dr. Judy Pretorius.